Here, dankie ons kan saam kuier, nog 'n aand kan hê en saam gesels uit nog 'n tema wat jy op ons hart gesit het ook. En dankie ons vanaand vir Bertha Le Roux kan hê. Jy kan hoor wat u deur haar lewe kom praat, hy kom deel en ons kan weet is dis uit u hart uitgebore. En ek bid vir ons om ontvanklik te wees en die woord op vrugbare grond sal val vir elkeen wat luister en na gaan luister. En dit is regtig net in ons harte sal spreek en elke persoon waar in sy eie journey is met u en in sy lewe ook. Amen. So, die wat nou nog nie weet wie is Bertha Le Roux nie. Bertha is die bekende gesig wat jy sien op Semelaan. Ou Emma as jy daarvan ken. So, ons het ons eie sepiester vanaand hier. Bertha, dit is vir ons vreeslik lekker om jou hier te hê en te weet oor die tema te praat oor hoe om terug te kom in ons werksplekke in, soos ons nou begin terugbeweeg. En in geloof spreek ons dit, level 3 wat kom vanaand, né? Glo, ons eerste plek glo ons gaan 'n gesprek hê met die president vanaand. Die tweede plek glo ons dat dit 'n level 3 hopelik of beter sal wees. So kom ons kyk. So awesome Bertha, dankie hoor. Dis my fantasties om jou hier te hê en ons sien baie uit na jou te luister. En weer eens ouens, soos julle enigste kans kry, drop op daai chat, vra enigiets as naai te kan hanteer. En ons sal 7 uur klaar wees. Dit kan tyd wees vir die president. So moenie worry nie. En die sessie word gerekord, jy kan hom aanstuur vir mense. So Bertha, oor aan jou. Kan nie wag om te hoor nie. Okay, baie dankie. Ek hoop julle kan my lekker hoor. Ek sien my internet gee probleme, so julle moet net so half van skree as iets fout is. Dan moet julle my laat weet asseblief. Dit is my so voorreg om vandag met julle te gesels en ons sal spesifiek bietjie praat oor geloof in die werksplek en weet in hierdie tye is dit regtig ons is geroep om vissers van mense te wees. Ek het weer ek weet nie of julle daai reeks gekyk het na Chosen en ek het nou weer daai episode gekyk waar Jesus vir Petrus hulle roep en sê kom word vissers van mense. En dit is net, ek dink in hierdie tyd, dit is so belangrik dat ons elke plek waar ons kan kom ambassadeurs vir Jesus is. So daai ambassadeurskap wat ons het, is so belangrik in hierdie tyd. En ek wil graag vir ons probeer om so vir jou 'n manier te kry om dit te doen. Want op die oomblik is daar nie eintlik ander plekke waar jy ambassadeur kan wees, behalwe by jou werk nie. Jy werk met mense op Zoom en jy werk met mense op Skype en allerlei ander plekke. Maar jy kom nie eintlik in verbinding met ander mense as regtig werksmense of jou familie nie. En jou familie is reeds gered. Amen, amen. Ons prys die Here daarvoor. So in hierdie tyd wil ons ambassadeurs van God wees. So moenie jou talente of jou verhouding onder 'n maatemmer wegsteek nie. Jou verhouding met die Here, moet dit nie wegsteek nie. Toe ek begin het by Sewende Laan, was dit veral in die industrie, in die media industrie en die entertainment industrie is dit nogal 'n ding om jy wil nie die goody two shoes wees nie en jy wil nie 'n label op jouself sit nie. Jy wil nie die party pooper wees nie en daai tipe van goeders. Dit was nou my eie ervaring, maar ek dink mense kry dit maar oral by al die werksplekke. En so ek was 'n Christen en ek het my Christelike waardes uitgeleef, maar ek het nou nie eintlik regtig geselsies aangekloop met mense oor die Here nie en so aan. En so het ek het 13 jaar gewerk en ek dink toe omtrent 4 jaar verbygegaan voordat ek besef het daar's 'n gebedsgroepie by die werk wat ek nie van bewus was nie. En die ergste was is in die kleedkamer langs my. So ek dink heel eerste is dis belangrik dat mense weet dat jy lief is vir die Here en dat jy dit wil graag deel met mense. So die manier om dit te doen sonder om dit af te forceer is om net te sê, weet, om daai waardes uit te leef. So om geen kompromie op jou waardes uitleef nie. So ek het vandag 'n akroniem, ek het 'n Engelse akroniem gekry, NICER, en ek het hom omskep in 'n Afrikaanse akroniem, GAWER. So ons gaan GAWER wees by die werk. En die eerste letter G staan dan vir geen kompromie. So jy gaan nie jou waardes by die werk
kompromisseer nie. So jy gaan jouself in situasies sit wat jou waardes as Christen nie uitleef nie. Ek wil graag net wys ook, as ons terugdink aan Jesus, hoe hy was, he was uncompromising. Hy het nie weggesteek wie hy is nie. Hy het dit ook nie uitpasy nie. Hy het nie op 'n straathoek gaan staan en sê, ek is die seun van God nie. Hy het net gekom en mense het regtig net aangetrokke gevoel na hom toe, omdat hy so vreugdevol was. So ek dink, daai ding is dat jy elke oggend jouself volmaak met die Heilige Gees, dat jy daai vervulling het in die Heilige Gees, en dat jy dan dit kan uitborrel in jou werksplek in jou Zoom calls in jou meetings en dit is belangrik. So, ek wil vir julle iets lees wat Tiaan Guldenhuis geskryf het, in sy boek Kinders van God is vol vreugde. Dit sê, en dan moet jy nou dink hoe werk jy, hoe is jy by die werk? Is jy, ekskuus, my internetkonneksie is 'n bietjie nie lekker nie, lyk dit my. Is dit right? Nog reg? Sjoe. Okay. So, hoe is jy by die werk? Is hierdie 'n beskrywing van jou? Jesus loop stadig en statig deur sy mense deur. Sy gesig is ernstig op 'n plooi getrek, afgemete en presies spreek hy sy woorde een vir een uit, verduidelike effek. Vanweë die diep frons op sy voorkop is dit duidelik dat hy baie beslis 'n ernstige, godsdienstige mens is. Daar is geen sweempie van 'n glimlag op sy gesig nie. Niemand waag dit om 'n grap te maak nie, want hy sou so 'n persoon met 'n vinnige frons laat afsien van sy voorneme. Al die mense wat al met hom te doen gekry het sedert hy die afgelope maande in hierdie omgewing begin bedien het, praat van die feit dat hy nooit oor enigiets lag of skerts nie. Maar dit pla hulle glad nie, want dit hoort mos by 'n kerkmens. Hy is immers die toonbeeld van 'n hoe heilige, godsdienstbeoefende persoon teenoor mense rondom hom moet optree. Godsdienst is ernstige sake, soos almal weet. Daar is nie plek vir skerts en lag en spring en plesier nie. Alles moet stigtelik gaan, alles moet besadig wees. Mense moet nie geaffronteer word deur jou woorde of optredes nie. Ek dink nie dat kindertjies na Jesus toe sou gehardloop het, as hy so was nie. Ek dink nie mense sou vir hom gevra het om hulle te genees as Jesus kwaai was en passieloos was. Jesus was 'n man met drif en vuur en passie. Hy was 'n man wat gelag het, hy was 'n man wat nie veroordeel het nie. Of hy is nog steeds. Hy veroordeel nie. Hy het geregtigheid lief en haat goddeloosheid. En hy is gesalf met olie van vreugde bo alle mense in die wêreld. So dis daai eerste ding wat jy moet uitleef, is daai geen kompromie van jou waardes nie, maar 'n inviting, skep 'n inviting arena om jou wanneer jy by die werk is, sodat mense kan sien something's up with this person. Ja, ons gaan deur lockdown. Ja, dis moeilike tye, maar daar's nog steeds 'n vrolikheid, daar's nog steeds 'n vreugde en liefde en empatie wat uitborrel. So dit is een ding wat vir my belangrik is. So die volgende, en ek wil graag, voorbeelde daarvan is mense wat in die Bybel wat nie kompromie getref het in hulle werk, geen kompromie gehad het nie, was Mordegai het nie gecompromise nie. Hy het gesê ek gaan nie buig nie. Ek gaan nie dit doen nie. Hy gaan nie terugstaan vir wat hy glo nie. As jy kyk na Josef, toe Josef in Potifar se huis was en Potifar se vrou maak advances op hom. Dink jouself in daai oomblik. Hy moes geweet het dat as hy nie ja sê vir Potifar se vrou nie, iets gaan gebeur. Hy het nie geweet wat nie, maar iets en dit gaan nie goed wees nie.
maar hy het steeds besluit, ek gaan nie my waardes weggooi as gevolg van hierdie situasie waarin ek is nie. Ja, hy is in die tronk gegooi, maar hoeveel te meer, dit was die volgende stap waartoe hy moes gegaan het. So moenie op jou waardes terugstaan nie. Ek het by 7 Laan, het ek baie keer probeer, partykeers reggekry, partykeers nie reggekry nie, het ek regtig gewerk daaraan om te veg vir 'n waardestelsel wat my karakter moet uitleef. So ek het gestry teen goeders wat sy gedoen het. Ek kan nou nie aan 'n spesifieke voorbeeld dink nie, maar dit was vir my belangrik geweest dat sy nie 'n verkeerde voet voorsit nie. Ons het nou toe ek teruggegaan het onlangs, toe het hulle 'n toneel ingeskryf waarmee ek glad nie saamgestem het nie. En ek het vir hulle gesê, ek sê maar ek gaan nie daai toneel doen nie. En hulle het gesê, ja, nee, maar dis hoe dit geskryf is, en dit is wat die storie vra, en weet hulle, daar's maniere om daar om te kom, en ek het gesê, nee, ek het daaroor gebid, ek wil dit nie so doen nie. En hulle het dit toe nie so gedoen nie, hulle het om dit gewerk. So daar is, jy kan jou man staan, en geen kompromie aanmaak nie, aangaan. Dan die volgende een is, in jou gawer woord, is alles is 100%. Ek wil nou screen sharing gedoen het, laat ek gou vir julle daar gooi. Julle het jou eerste ene is, ek moet eers so dit doen. Ek gaan kyk of ek dit reg kry. So, en ek gaan daai, so hier is jou eerste ene is, okay. Daai ene. Nee, daai ene. Okay, nee. Okay, ek weet nie met dit nie, ons gaan nie daarmee vassit nie. Die volgende ding op die letters gawer, ek agri, lag. Ons gaan nie daarmee vassit in tyd mors nie. Alles is 100%. So as jy alles werk, wanneer jy werk lewer, werk gaan hom nou net exit daar sy. So, Kolossense 3 vers 23 sê, wat julle ook al doen, doen dit van harte, soos vir die Here en nie mense nie. En dit is ek dink dis die groot ding, veral in hierdie tyd, wanneer jou salaris gesny word, wanneer as jy 'n onderwyser is, daar's ondankbare ouers wat kla en nie saamwerk nie. Jy weet, moenie jou werk doen vir hulle nie. Moenie uit 'n bitter plek kom van jou werk af nie. Werk vir die Here. Hy het vir jou daai werk gegee. Daai werk het nie net in jou hande kom land sommer net so nie. Die Here het jou daar gesit vir 'n rede. So werk 100% vir die Here. Maak nie saak nie. En as jy kritiek kry, vat dit en werk met dit. Dit wat goed is, dit waarmee jy kan werk, wat jy kan beter doen, werk daarmee. Dit wat net nydig is en wat afbreekend is, los dit eenkant. Gooi dit weg en sê, dankie Here daarvoor, ek weet wie U my gemaak het, ek weet U my hier gesit het, en dat ek waardig is om hier te wees. So doen alles 100% tot eer van die Here. En daar kan ek weer vir Josef as 'n voorbeeld aanhaal, as jy dink, daar in Potifar se huis, hy was 'n slaaf in die huis gewees, maar hy was die beste slaaf wat hy kon wees. Hy is aangeslaaf as hoof. Hy is aangestel as hoof van die slawe. Hy het die hoof van hulle geword. Dis hoe hy die Potifar se vrou se oog getrek het. Toe gooi hy hom in die tronk. Sy keuse kon gewees het om te sê, okay, ek gaan nou maar net hier in die tronk sit. Ek gaan nou maar net hier wees. Nee, op die ou end het hulle hom hooftronkvoël gemaak. Hy was aangestel bo al die ander gevangenes. Hy moes vir hulle instruksies deurgee van die wagte aan en so aan. So hy het die beste tronkvoël geword wat hy kon. En van daar af het hy toe nou die drome uitgelê vir die farao, en daar ook weer eens
die vrees wat hy mis gehad het, dat hy dalk die verkeerde ding gaan sê en Farao gaan neerkom op hom. Nee, hy het die regte goeders gesê, dit wat die Here vir hom gegee het om te sê, en hy het dit gelewer. En op die ou einde het hy geseëvier. Op die ou einde het hy die hele Israel volk gered. So, jy weet nie wat jou werketek beteken nie. Die Here verwag van jou om alles te doen tot die beste van jou vermoë. En as jy moeg voel, en as jy oorlaai voel, en as jy voel, ek kan nie hierdie reg kry nie, dan sê hy vir jou, almal wat moeg en oorlaai voel, kom sit by my voete. Kom, ek gee vir jou rus. En daarom moet jy ook, wanneer jy met die werk, nou veral in hierdie tyd, ek praat met soveel mense, wat amper 24 uur van die dag, 5 dae 'n week werk, wat hulle hou net nie op nie. Jy moet tyd maak om op te hou. Jy moet sê stop. Hier is my afsnypunt vir die dag, en dan is ek klaar. Nou gaan spandeer ek tyd saam met my familie, saam met my God, en ek gaan aan. Want andersins gaan jy nie daai vrede kan kry nie. Jy is geregtig op daai vrede. Jy is geregtig op daardie rustyd, om te kan voortgaan. Dis daai presiese ding van, as 'n mamma haarself bedien maak, dan kom sy nie by al haar goeders uit wat sy moet doen nie. Want sy het nie daai rus nie. So wees genadig met jouself. Doen alles 100%, maar wees genadig. Dan die W is werksetiek. En dit is maar 'n voortvloeiing van die eerste punt ook, van geen kompromie nie, maar sorg dat jou werk reg is en volgens jou waardes. So as jy moet opdaag vir 'n Zoom meeting, wees daar, op tyd, wees reg vir dit. Wees gereed met die feite en goedes wat jy nodig het. Sodat mense kan gaan, joh, ek weet hierdie girl of hierdie man is by die huis, en ek weet daar's baie ander goeders wat hulle nogal moet doen daar. Maar hulle is nog steeds op tyd. Hulle het nog steeds daardie respek vir my, dat hulle op regte tyd stelsel. How did I do that? Kweek vrae by jou kollegas, en hulle gaan, hoe kry hulle dit reg? En dit is natuurlik, jy gaan dit nie reg kry as jy nie jou dag begin met die Here nie, as jy nie jou lewe by die Here se voete sit nie. So, as God jou rots is, as God jou fondasie is, gaan jy dit reg kry, om jou werksetiek reg te kry, om geen kompromieë aan te gaan nie, en om alles 100% in te sit. Dan die volgende ene wat ek graag wil oor praat is empatie. As jy empatie het met jou medewerkers, so veral ook in hierdie tyd, is 'n goeie tyd as jy kan, reik uit na die mense by jou werk. Ons het nou al in hierdie tyd het ons uitgereik na ons families toe, ons families in ander lande, en is te wonderlik om weer daardie gemeenskap eintlik te ervaar. Al is ons nou elkeen net so in ons eie kokonnetjie. Maar ek wil graag hê jy moet uitreik na jou mede-kollegas. Praat met hulle, gaan hoor, stuur vir hulle na die Zoom meeting net 'n boodskap en sê, "Jo, Liantie, dit was 'n wonderlike presentation. Baie dankie vir jou moeite daarvoor. Hoe gaan dit?" En gee opreg om oor hoe dit met hulle gaan. En jy sal sien, daai empatie sal absoluut wondere verrig aan moraal in jou werksplek, in jou omgewing. So, reik uit na hulle en met empatie. Jesus het altyd uitgereik na almal wat om hom was. Maak nie saak hoe moeg hy was nie, het hy nog steeds uitgereik na mense om hom. En as ek dink aan die vrou by die put, waar sy daar gesit het en waar hy haar gevra het oor die water en waar hulle die gesprek gehad het oor wat sy doen met haar lewe. 'n Baie belangrike ding wat hy daarso gebring het en wat ons as Christene moet onthou is, hy het nooit veroordelend met haar gepraat nie. Hy het haar op 'n manier laat besef waar sy moet verander in haar lewe, deur dit vir haar 'n lig daarop te werp. Hy het nie met veroordeling gegaan nie, en ek dink wanneer ons met ons mede-kollegas praat en so, moenie hulle veroordeel nie, jy weet nie wat hulle storie is nie, jy weet nie, jy's in jou movie,
Dis altyd nou, jy is die hoofakteur in jou movie. Jy gaan uit en dit is jou romance story en jou suksesverhaal wat gebeur. Maar hulle het hulle movie en hulle het hulle omstandighede wat hulle gelei het tot op daai punt. So wees altyd sensitief daarvoor. Wees net en sê net, wees 'n ondersteunende skouer. Wees iemand wat hulle kan weet, ek kan hierdie persoon vertrou met wat in my hart aangaan. En ek kan hierdie persoon vertrou met vrae. So wees bereid om daar te wees vir mekaar en wees bereid om met absolute deernis en empatie met jou kollegas om te gaan. So daar het ons nou die GAWE en die laaste een is R en dis respek. Nou respek is eintlik is al hierdie goeders bymekaar gevat vir my. As jy respek het vir jou werksplek en so, hoe kry 'n mens respek as jy verstaan waarvan af hulle kom? As jy voel dis onregverdig wat jou baas gedoen het of nie doen nie, probeer van hulle kant af dink en verstaan hoe dit is. Dis nie altyd maklik om die werksplek se reëls te respekteer nie, maar ek dink jy moet daai respek net gee vir elke persoon op hulle journey, op hulle plek in hulle verhouding waar hulle is met die Here. Is belangrik om hulle daardie respek te gee en nie te kan voortgaan met sy liefde. Dit is daai ding van elke verhouding met God is anders. My verhouding met die Here is anders as jou verhouding met die Here. Hy weet hoe met jou te werk. Hy weet hoe met my te werk en dis nie dieselfde manier nie. Die van julle wat kinders het sal verstaan, as jy 2 of 3 kinders het, as jy verstaan, jy werk anders met elke kind. En selfs met jou familie, met jou ma of jou pa, jy werk anders met jou ma, as wat jy met jou pa werk. Daai respek vir daai verhouding is daar. So onthou net dat God is so amazing, dat hy ons harte vervul, dat hy ons harte vol maak met sy liefde, op daai spesiale manier. So dit is belangrik om dit te hê. So dit is die hele woord gawer. Ons is gawer by die werk en ek wil net vinnig weer deurgaan die wat dit beteken. Dit is wag, ek gaan nou kyk of ek daai enetjie ten minste kan share. Kom ons kyk. Ek het nou 2 screens hier, so ek gaan kyk. Ek moet so maak. Ekskuus. Ja, so ek is so bevoorreg om hier saam met julle te wees vandag en dit is my wonderlik om met julle te deel en ek dink net as julle kyk na my Zoom area, jy kan duidelik my hart sien. Dis daar, as iemand wil weet of ek 'n Christen is, dis daar en hulle kan my dan vra daaroor. So dit is iets wat ek dink lekker is om te werk. En nou kyk of hy so werk. Net vir daai laaste gawer weer bymekaar sit. Ek het 'n baie stadige rekenaar. Okay, ek gaan dit nou. Okay, goed. Hy is nou nie so geolie vanaand nie. Sy wielietjies is nie warm genoeg om daai ding te doen nie, maar ek sê vir julle goed. So gawer, die G staan vir geen kompromie nie. A staan vir alles 100%. W staan vir werksetiek. E staan vir empatie en R staan vir respek. So ek glo dat as jy met 'n gawer gemoed in jou werk ingaan, dan het jy daai geleentheid om nog by jou werk ook 'n visit te wees. En onthou, met ons wat nou so met Zoom dwars oor die wêreld met mense praat met meetings, is jou geleentheid net
soveel groter. Dit is moeilik. Ek het al in situasies gesit wat jy moet dit baie sensitief hanteer by jou werk, maar ek het ook al met mense 'n aanknopingspunt gevind en tyd gehad om met hulle te gesels. En altyd wees net altyd daar vir die mense by jou werk as 'n Christen. Wees ondersteunend en soos ek gesê het, 'n vriendin het vanmiddag gesê vir my, the only time when you can look down on someone is when you are helping them up. So, and then you look them in the eye. So dit is daardie ding van, selfs toe Petrus uit die boot uitgeklim en hy het saam na Jesus toe geloop en hy het gesink. Jesus het nie gegaan, wow, ja, jy weet, wat moet ek nog doen om jou te help nie? En ek het jou nou alles, nee, hy het gesê, ai, jou klein gelowige, kom. En hy het hom weer gehelp om op te staan. So keer op keer is hy daar vir jou. En dit is wat ons by hom leer. Keer op keer is jy geduldig daar om vir jou werkskollegas te wys. Dit is 'n vreugde om 'n Christen te wees. En selfs in hierdie tyd is dit 'n wonderlike seën om 'n Christen te wees. En ek dink dit is ook, want ek dink baie van ons hanteer hierdie hele situasie, die lockdown situasie, 'n bietjie gemakliker en 'n bietjie beter, want ons het vir die Here aan ons kant. So ons kan daai met ons kollegas deel. As hy. So, Bertha, baie dankie. Ek dink ons kan baie leer by dit, van daai akroniem van GAWER, en dit maak baie sin. En ek sien jy het in jou lewe moes jy ook daai pad al stap om iets te leer. En ek wil jou gou 'n vraag vra, en ek sê dink net, jy is in 'n rol, 'n spesifieke rol wat hulle jou ingeskets het oor vir jare lank nou al by Sewende Laan, en jy word 'n identiteit gevorm om dit. En hoe beleef jy, baie keer plaas mense by jou werksplek vir jou is in 'n sekere identiteit. Jy vorm identiteit en mense kyk na jou, en dis dalk nie akteurs nie, maar baie keer in 'n beroep van 'n tipiese onderwyser. Jy is maar die kwaai onderwyser, of jy is maar jy is 'n pastoor en jy mag nooit niks verkeerd doen nie, of jy is 'n prokureur en jy is so in 'n aktiere, ek dink by jou is dalk soveel meer so. Jy is nou Emma, en as jy uitgaan winkel toe sien almal vir Emma en hulle koppel daai karakter aan dit. Hoe moeilik was dit vir jou gewees om daai karakter swaai te maak tussen, maar ek is eintlik Bertha, kind van God, met my eie persoonlikheid, in plaas van dat mense sien jou en ken jou en reageer met jou asof jy 'n Emma is. Hoe was dit? Ek dink dit is dit is uitdagend. Dit is vir my so van baie geduld en ook net baie genade vir myself en genade vir die persoon wat voor my staan, wat weier om te glo dat ek eintlik Bertha is. So en dit is wat ek sê, dit is so maklik om te gaan, ag nee man, los my uit en weg te loop. Maar vir my is dit, ek is baie dankbaar dat Emma 'n vriendelike karakter is en dat sy 'n goeie mens is. So dis maklik vir my om te gaan, nee man, my naam is Bertha en dan Emma het haar eie plekkie, maar en om dan so by hulle aan te knoop en met hulle te gesels, is dit vir my okay. En ek het nogal daai ek is baie streng daarop met mense dat hulle my Bertha moet noem. So as iemand sê, Emma, dan gaan ek Bertha. Dis nie omdat ek mean wil wees of iets nie, dis net ek het my identiteit. En dit is vir my belangrik om dit uit te leef en om dit apart te hou. En so mense kan ongelukkig raak partykeers met my en dan sê ek, nee man, dit is soos as ek nou vir jou net sê jy's sorry. Nee, maar my naam is Ansie. Ja, maar ek het nou besluit jy's sorry. So dan, dit is daai ding. So ons die Here gee net vir my daai absolute vreugde en ek dink om daai stempeltjie, soos ek sê, ek is baie dankbaar dat Emma 'n gawe mens is en 'n goeie karakter is en so en sy het dinge aangevang wat ek sy het mal dinge aangevang en so ek meen terwyl Emma nou in die tronk was, het ek baie keer gekry, weet hoe is dit in die tronk, en dan sal ek altyd so 'n grappie daaroor maak en dan sal ek 'n aanknopingspunt vind.
Ek weet 'n vriend van my Picardien sê altyd, vind 'n aanknopingspunt. So as iemand sê, moet jy nie in die tronk wees nie, dan sê ek, nee, wag, hulle het my net 'n oomblik laat uitkom, my tronkbewaarder is maar aan die ander kant, maar hulle kan ek gou 'n bietjie met jou gesels, weet. So mense probeer maar jou geleenthede gebruik soos dit opkom. Ek hoop dit beantwoord jou vraag. Ja, nee, jy doen. Nee, ek dink ek dink van waar ons almal dit in 'n kleiner skaal beleef jy dit in 'n baie groter plek en as ding om identiteit te begin te behou, nê. Ten spyte van die rol wat jy vertolk in die samelewing, ten spyte van waar ek myself bevind in my posisie of in 'n dalk het jy 'n titel of dalk jy maar dit nie jou identiteit gaan vasmaak om dit wat jy in 'n werksplek uit moet leef nie, maar jou identiteit altyd bly in 'n Bertha of in 'n Wieke en wie God jou gemaak het om te wees en vanuit daai plek af en ek het gehou van wat jy gesê het dat daar kom geleenthede na jou pad toe wat baie keer moeilik is om hier te sê. Ek moet jou rol uitspeel en jy kon sê maar ek is nie gemaklik daarmee nie. En asof God altyd net daar is vir ou om te sê maar kom ek help jou. Ek gaan jou hierdie situasie help bestuur, maar jy moet steeds daai tree gee nê. Jy moet steeds opstaan vir wat jy glo in en sê maar ek is nie gemaklik hiermee nie. Kom ons kry 'n ander manier. Ja, as ek daarso net 'n storie vertel van Simonai Nordman wat Simona het al gevra, sy het 'n rol daar gespeel, ek kan nie wat sy naam gewees nie, maar sy het 'n rol gespeel by Simona Laan. En hulle het al gevra, haar gesê wel hierdie storielyn kom op en dit is wat jy gaan dis wat gebeur. Jy kry altyd so 'n bietjie van 'n opsomming as jy gelukkig is. En sy het net vir hulle gesê ek dink nie dit het gaan oor dat haar karakter gedruk word in voorhuwelikse sekse as 'n tienermeisie. En sy het net gesê ek is nie bereid om dit te speel nie. Kan ons dit nie en sy het probeer voorstelle maak, kan ons dit nie maak dat sy uiteindelik haar waardes uitleef en so aan en dit het toe nie gewerk nie en hulle het al laat gaan. Hulle het al gesê ek wel dan skryf as jy maar net uit. En hulle het al uitgeskryf, maar ek weet nie of julle al gesien het dat haar carrière net geklim het van daar af nie. So dis amper daai Josef situasie weet hy's tronk toe gestuur maar weer opgekom. So vir haar daai is 'n baie duidelike voorbeeld van wat jy kan gebeur as jy nie in jou waardes kompromiseer nie. Sure, ek dink dit is iets wat baie van ons kan vashak aan. Dis daai ding want dit is gereelde mense werksplek waar jy geplaas word in 'n plek waar jou waardes 'n kompromie word. Gekompromiseer, wat is hy woord? Kompromie beleef in jou werksplek. You get compromised. En om daar te kan kom en sê maar Here gee my die boldness. En dis amper daai gebed om sy voor ingaan in enige dag en sê maar Here gee my daai boldness, gee my standvastigheid toe kan sê maar vandag wat ek op my pad langs kom, gaan ek getrou bly aan my identiteit wie ek is en my geloof in God en dit maak saak wat my pad kom met dit my werk nie bepaal wie ek is nie en dit my werk nooit hoër sal raak in rangorde tot my geloof in God nie. En dat God mens kom eer daarin. En as dit dalk 'n deur toe maak op een plek, soos jy sê met Simonai, maak dit 'n ander deur oop op 'n ander plek. En dis iets wat mens moet leer en in daai geloof moet stap en dit is nie 'n maklike pad self nie. Nee, dis nie 'n maklike pad nie, maar ek dink dit is die oomblik wanneer jy besef dat jou voorsiening nie van jou werk afkom nie. Dat jou voorsiening van die Here afkom. Dit is wanneer jy daai plekkie, dan raak jy bolder for God. Dan raak jy meer dan is die kompromie baie makliker om te sê nee, dankie. Ek is nie die man vir hierdie werk nie. So jy weet God is jou voorsiener. En vir my is dit van dit ek weg is by Semelaan is dit absoluut die grootste les wat ek geleer het. Oral waar ek gaan is dat God is eerste. God is my voorsiener. En dit is baie belangrik. So ja, mens sal 'n reputasie kry as die persoon, as die Christen. Daar gaan die Christen. Maar veral nou op die filmstelle en so aan in ons goddelose industrie, jy weet. Is eintlik nie so goddeloos nie. Ons het eintlik baie wonderlike Christene, mede-Christene in die werksplek. En hoe meer ons praat, hoe meer ons begin uitpraat, hoe meer ons Christendom begin uitleef, hoe meer doen ander dit ook. So dis amazing. So ja, ek dink dit is belangrik
dat jy weet wie is jou voorsiener. Dat jy weet waar kom jou voorsiening vandaan. En dan maak dit vir jou makliker. Ja, verseker. Bertha, so sê gou vir ons net ter afsluiting, waar bevind jy jouself nou op die oomblik in die lewe? Waar werk jy? Wat doen jy? Vertel vir almal, waarmee is jy dag tot dag besig? Op die oomblik, die werk wat ek sou gehad het in hierdie tydperk is nou alles ongelukkig gekanselleer. Ek sou getoer het, saam met die onderwêreld toergroep reg deur die land, en met 'n teaterstuk wat ons vir die skole opvoer van 'n voorgeskrewe boek. So dit het ongelukkig nou, ons obviously kom jy nie toer van skool na skool nie, want die skole is eers toe en ons kan nie deur die grense kom nie tweedens. Maar so daai is op die oomblik 'n bietjie agterweë. Maar ek het nog steeds my werk by Radio Kansel. So ek is op 'n donderdagoggend van 9 tot 11 is ek op Radio Kansel en op Kaapse Kansel en daarso kan ek lekker gesels. Ek het 'n 2 ure program en my program se naam is Vreugde Joy. So ek probeer altyd daarso getuienisse van mense kry en ek het al wonderlike ervarings gehad op die lig en saam met die Here en saam met die gaste wat ek daar gehad het. So dis lekker. Ek doen dit en dan verder doen ek stemwerk en ek probeer myself maar in die gang hou. Dis nie maklik nie want ek is nie iemand wat myself so kan motiveer nie. Ek moet myself regtig skop om goeders te doen. Maar as ek eers geskop het en ek begin rol, dan hou die momentum dan aan. So dis goed. Ek is nou besig om te skop, so dit gaan goed. Ag, great. Hoorie, ons wil graag vir jou bid. En jy net jou blessing, dit wat jy het vir ons 'n groot blessing gewees en jy tyd wat jy afgevat om met ons te spandeer en ons het baie geleer. Ek meen 'n gawe gaan by my vassteek ook en dit is lekker om iemand wat ons geleer ken het dalk op 'n TV-skerm net te kan sien, maar jy's 'n real mens, nê. Jy's net soos ek en al die ander mense, almal is maar net normale ouens, ons vertolk net nog rolle buite, maar ook wat is, nê. En dit is lekker om te sien hoe God net hier, ek kan in die oë sien, dit as jy praat, sien mens sien die Here skyn nou uit, en dis great te weet dat ons mense in die media wêreld wat God se koninkryk wil verteenwoordig daar ook, en dit is fantasties. So, Albreek, ek jou vra om net vir Bertha 'n gebed te doen, 'n seëngebed te doen, na te seën in dit wat sy doen in haar toekoms vorentoe, na te help saamskop in dit. Ja, awesome. Bertha, baie dankie. Dit net soos ek sê, hierdie gawe steek mens vas om te besef dit is juist dit. Dit was vir my so lekker om te hoor dat al was jy in 'n werkplek en as 'n kind van God het jy op 'n stadium nie eens geweet daar was 'n gebedsgroep nie. En ek dink dis baie kere wat ons mis in ons eie kontekste waar ons osself bevind is dat ons mis die gelowiges in ons omgewing. En ons het regtig nodig en ek dink deur dit net om gawer te wees, gaan ons baie meer duideliker sien die ander kinders van God wat in ons omgewing is. Ja, maar dankie vir jou tyd ook en kom ons bid net vir dit wat God in jou lewe en deur jou lewe ook wil doen in jou familie se lewe. So Here, ons eer U net vir Bertha en haar familie en dankie Here dat sy hierdie tyd saam met ons kan spandeer op hierdie platform en ons kan regtig kom bedien het met iets relevants, Here, wat ons in ons werksplek kan invat om regtig getrou te wees aan ons roeping en waarvoor U ons geroep het, juis om uit te leef. Dit ons liefde vir U, maar ons liefde vir ons medemens. En ek bid die seën van Jesus Christus oor haar en dankie Here dat sy 'n voorbeeld kan wees vir soveel mense wat in hierdie industrie wil ingaan. Here, hierdie filmindustrie en die CP-industrie, wat ook al mense dit sou noem, dat hulle self kan vind in die feit, Here, dat dit is nie 'n plek waartoe ons nie moet gaan nie, maar inderwaarheid waartoe ons streef om na toe te gaan, om juis 'n verskil te gaan maak in die midde van dit alles, Here. Tereg wat sy gesê het, is dat, ja, baie keer dink ons dis 'n goddelose plek, Here, maar die wêreld is vasgevang in die identiteit van sonde, en dankie dat U mense soos haar en ons posisioneer in hierdie wêreld, om lig te kan wees. Here sê dit vir ons so duidelik in Johannes 17, wanneer hy bid en sê, Vader, ek bid nie dat hulle uit hierdie wêreld geneem word nie, maar dat ek hulle in hierdie wêreld instuur. Dankie Here, dat sy 'n stem het wat uitroep in hierdie wêreld, en ek bid Here dat U haar grondgebied kan vergroot, op die Radio Kansel, waar sy self bevind, Here, dat daardie inspraak wat sy in soveel mense se lewens het, Here, dat die saad sal opkom en vrug sal dra. Ons loof en ons prys U net,
Ons by die seën van Jesus Christus oor haar in Jesus se naam. Amen. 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 Baie dankie. Dankie vir jou Bertha, ons waardeer dit en dankie vir almal wat geluister het weer eens en ek wil weer herinner weer net, gaan bid daaroor en as jy voel op jou hart, die Here druk iets op jou hart, doen 'n donasie aan Bertha en ons gaan die rekening op e-pos uitstuur, as jy geregistreer het, sal jy vir e-pos ek stuur met daar besonderhede. Kom ons bless vir Bertha, haar pad ook en kom ons saai, kom ons kyk hoe mense kan help. So Bertha, dankie, jy was 'n groot blessing. Lekker om jou te leer. Dankie.